graad 9 is. Ek hoop dit gaan nog goed met julle allemaal. Nou, kom ons gaan eers na die memo kyk van julle les vir die 26ste Mei. So die definities wat julle moes gee is produksie. Dit is die proses waar insette omskep word in uitsette. Kennis, dit is vaardighede wat deur opleiding verkry word. Ondervinding is kennis en vaardigheid wat met verloop van tyd opgedoen word. So sê nou maar jy werk lank in hierdie beroep, dan bou jy ondervinding op en dan kan jy vir 'n beter werk aansoek doen. Bestuur moet seker maak dat take verrig word, doelwitte en mikpunte bereik word. Dan vraag 2, bespreek die take van die produksiefunksie. Dit is die produsering van 'n produk van die regte gehalte, die regte hoeveelheid te produseer, die regte verskaffers te kry en die prys so laag as moontlik te hou. Noem die take van bestuur, dit is beplanning, leiding, organisering en kontrolering. Dan moet jy die 4 take van bestuur bespreek. B is beplanning van doelwitte. L is werkers in te lig oor hulle werk. Die O is organiseer die grondstowwe en personeel volgens die behoeftes van die saakonderneming. En die K is evalueer al die aktiwiteite van die saakonderneming. Onthou die 4 take van bestuur. Kan jy maklik onthou deur te onthou dit is blok. Dan vraag 5, bespreek die inhoud van die sakebeleid, die missie, doelwitte, oogmerke en strategie. Nou die missie is al die take van die onderneming te beplan. Doelwitte is langtermyn doelwitte te bereik vir die toekoms. Oogmerke is korttermyn take om die langtermyn doelwitte te bereik. En 'n strategie is die beplanning om die doelwitte te bereik. Dan moet jy die 4 of die 3 vlakke van bestuur noem. Jy kry die top, middel en laer vlak bestuur. Bespreek die take van elke vlak. So die top vlak neem strategiese besluite en is verantwoordelik vir die doelwitte en missie van die onderneming. Die middelvlak skakel met die topbestuur en neem taktiese besluite. Die laer vlak is toesighoudende take, is verantwoordelik vir die daaglikse take. Dan het jy 'n paar insigvrae gehad. So die eerste een is, hoe lank is die sifonofoor wat wetenskaplik is in die see naby Australië gesien het? So hy was 47 meter lank. Hoeveel meter onder seevlak is die seedier afgeneem? So dit is 4000 meter onder die see afgeneem. Wat was die versoek van die vakbonde in België aan hul inwoners om 2 keer per dag te eet? Lekker aartappelskyfies 2 maal per dag te eet. Ons gaan nou vandag aan met die sakeondernemings en ons gaan spesifiek vandag kyk na risikobestuur. So risikobestuur beteken dat daar 'n moontlikheid is dat iets slegs in die toekoms kan gebeur. Die bestuur moet 'n plan hê oor hoe om riskante situasies te hanteer. Dit word 'n gebeurlikheidsplan genoem. Nou hierdie gebeurlikheidsplan kan die volgende insluit. Voorkom risiko's, byvoorbeeld, laat die werknemers veiligheidstoerusting dra of installeer 'n veiligheidsstelsel. Verminder risiko's, byvoorbeeld, hou noodtoerusting aan en stel noodprosedures in. Oordrag van risiko's, byvoorbeeld, neem versekering uit waar die versekeringsmaatskappy die sakeonderneming versekere verliese dek. Kyk, so risikobestuur is gewoonlik 'n persoon in die besigheid
wat al die risiko's bestuur om planne te beroom om die situasies te hanteer of te verminder. So dit is 'n slegte, 'n risiko is 'n slegte gebeurtenis wat in die onderneming kan gebeur. Dan eienskappe van die funksies van 'n sulke onderneming. Daar's 8 funksies van 'n sulke onderneming wat die volgende kenmerke insluit. Elke funksie van 'n sulke onderneming verrig unieke take. Die 8 funksies vorm 'n eenheid wat van mekaar afhanklik is. Die meeste van die 8 funksies word in elke sulke onderneming uitgevoer, ongeag die grootte van die sulke onderneming. Die behoefte om die funksies deur verskillende departemente te laat uitvoer sal afhang van die soort sulke onderneming. Dan die algemene bestuursfunksie is direk aan die ander 7 funksies van 'n sulke onderneming gekoppel. Dan die rol en belang van die funksies van 'n sulke onderneming. So wat is die rol van die funksies van 'n sulke onderneming en watter belangrike aspekte het dit op die onderneming? So, eerstens, alhoewel elke funksie afsonderlik uitgevoer word, is hulle allemaal aan mekaar verwant. So al funksioneer elke funksie apart, is hulle nog steeds verwant aan mekaar. Die werknemers in die 8 funksies moet as 'n span saamwerk indien die sulke onderneming suksesvol wil wees. So al die funksies moet saamwerk as 'n span om suksesvol te wees. Die soort sulke onderneming sal die behoefte vir afsonderlike departemente vir elke funksie bepaal. 'n Vervaardigingsonderneming benodig byvoorbeeld 'n groot produksiedepartement, terwyl 'n kleinhandelsaak moontlik 'n groot bemarkingsdepartement sal benodig. Dit is die verantwoordelikheid van die hoofbestuur om die ander 7 funksies te kombineer en koördineer ten einde die sulke onderneming se doelwitte en oogmerke te bereik. Daniela Huiswerk is defineer gebeurlikheidsplan en risiko. Vraag 2, noem die funksie wat verantwoordelik is vir die koördineer en kombineer van ander funksies. Vraag 3, noem die risiko's wat die gebeurlikheidsplan insluit met voorbeelde. Vraag 4, bespreek kortliks die eienskappe van die funksies van die onderneming. Dan moet julle ook hierdie volgende artikel lees oor Nike skoene en dan hierdie vrae beantwoord. So eerstens moet julle die handelsname wat in kompetisie is om skoene uit herwinbare materiale te vervaardig noem. B, die nuwe Space Hippie reeks word onder watter handelsnaam vervaardig? Watter soort herwinbare materiale gebruik hulle vir spesifieke dele vir die skoen? En uit watter persentasie herwinbare materiale bestaan Space Hippie?